Goeiedag. Die seisoene draai definitief en daar's nog baie bome wat staan met hulle kaal wintertakke, heeltemal ontdaan van enige blaar, heeltemal leeg. Maar hier en daar sien jy nou al begin die groen takkies deurkom en hulle kom skielik en hulle kom oorvloedig. Ek kan een oggend ry en dan staan die kaal boom daar en die volgende oggend as ek verbykom is hy oortrek met groen en is eintlik altyd so lente wonderwerk vir my en so spesiaal. Miskien het ek baie keer nodig om kaal te staan, om eers klaar te maak met een ding, ontbloot te staan, voordat ek eintlik gereed is om 'n nuwe iets te ontvang. Want jy sien, as ek vol blare nog was wat al oud en gedaan was, het die nuwe groei dalk eintlik weggekruip en onsigbaar verskyn in my lewe, terwyl wanneer ek myself blootstel en bloot staan, dan is dit dalk die geleentheid eers wat reg is vir groei. Jy weet, en ek dink vanoggend so, aan die einde van ons lewe is ons soos daai boom, daai wintersboom. Dan sit ons in die Here. Daar is niks meer fiteriasies nie, daar is niks wat saamgaan nie, daar is niks wat dinge mooier, slegter, beter, enigiets maak nie. Dis jy en jou verhouding met die Here. En dis dalk waarheen ons moet mik, selfs in hierdie tye. Mooi bly.